Shalom mooitjies, baie welkom by Storytyd saam met my Juffrou Jolie. Vandag reis ons verder deur die Bybel. Maar wag, julle weet al, ek gaan nou eers sê, kom ons sê vir Papa God baie welkom. Maak toe julle oogies. Papa God, baie welkom by Storytyd. Dankie dat ons meer van die Bybel kan leer. Dankie dat U vir ons lief is. Dankie dat U vir ons goed is. Seën elke maatjie wat hier luister en kyk, en dat hulle sal verstaan en dat hulle sal weet dat U verskriklik lief is vir hulle. In Jesus naam. Amen. Vandag se storietyd gaan oor Elia. Hy was 'n profeet van God. Tussen Salomo en Agab het Israel baie konings gehad. Maar Agab was 'n slegte koning. Hy was nie lief vir God nie. Hy het toegelaat dat hy en die mense afgode aanbid. Maar God het 'n profeet gehad. Sy naam was Elia. God het vir Elia 'n spesiale boodskap vir die mense van Israel gegee. Elia het na Agab toe gegaan en vir hom gesê: "Koning Agab, God is baie ongelukkig. Hy wil nie hê dat jy en die mense afgode moet aanbid nie. Julle moet hom aanbid." Toe sê Elia vir die koning: "Omdat God ongelukkig is, sal dit vir 'n baie lang ruk nie reën nie. Alles op die lande sal doodgaan en die mense sal honger ly." Koning Agab was vreeslik kwaad vir Elia. God het vir Elia in die woestyn weggesteek. Hy het vir Elia na 'n spruit toe gelei, waar hy heerlik elke dag vars water gehad het. God het ook voëls gestuur met kos vir Elia. Elia het daar gebly totdat die spruitjie droog geword het. Vandag se les van Storytyd is dat ons niks anders mag aanbid behalwe vir God nie. Nou sê julle vir my vra, wat is dit om iets anders te aanbid? Juffrou Jolie dink, dit is as iets belangriker is as God, dan kan dit 'n afgod word. So ons moet baie versigtig wees wat ons bo God wil stel, want nou ly ons ook dalk honger. Onthou om vir die groot mense te vertel dat Juffrou Jolie, Sonskyn, Donkie en Daisy graag by julle skool of julle kerk wil kom kuier. Subscribe ook asseblief aan ons YouTube channel as julle van Storytyd hou. Baie Jesus liefde maatjies, tot volgende week waar ons verder deur die Bybel reis.